Goeiemorgen van mijn kant af. Het is weer eens zo goed om je te zien. En ja, het is een beetje kouder geworden sinds ons laatst gepraat het, en ons zal zien dat die ergste hitte, denk ik, is nou gebreek. Maar ons is op pad al naar de helft van die jaar toe. En ons helft van die winter, langste nacht, kortste dag. En dan gaan alles weer voor en toe. Daarom wil ik met jou praat vanmorgen oor hierdie gedachte: is tijd rarig geld? Baie mense sê, en ons het die spreekwoord wat ons gebruik, wat ons sê, tyd is geld. En jy hoor ons mense sê baie keer, die son trek water, en soms sit hulle een stukkie by en sê, die bier word suur. Maar is dit regtig die waarheid? Kom ons kyk, hoe praat Jesus? Hier in Matteus 6, en ek gaan lees vanaf vers 19 tot en met vers 24. Jesus begin hier in vers 19 en hy sê, moet nie vir julle skatte by mekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel, en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Die lamp van die lichaam is die oog, en as jou oog reg is, sal jou hele lichaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele lichaam donker wees. Jesus praat hier van fokus. As jy op die donker goed fokus, gaan jou hele leven donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Dit laat my dink aan Johannes wat skryf in Johannes 1, waar hy sê die duisternis kan die lig nie oorweldig nie. Nou as Jesus hier sê, as dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Met ander woorde is asof die impak van die lig niks zeggend is nie, te klein is. Hoe groot is die donkerheid? Hoe groot verkeerd is die fokus dan net nie? Hoe ver verwijderd is jou fokus van waar het moet wees? En dan, tot waar ek wil lees, vers 24, niemand kan twee Here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Jy sien, hier is die ding, tyd is net geld, as dit is waar jou hart lê. Ek wil eerder saamstem met die aanhaling van Jim Rohn, wat sê, time is more valuable than money. You can get more money, but you can't get more time. You can get more money, but you can't get more time. Jy sien, ons kan nie vergeet, dat God ons seën met albei. Hy seën jou met tyd, en hy seën jou met geld. Maar ons gedagtes werk so, hoe meer tyd ek in belegging of in werk of iets wat geld genereer, investeer, die meer geld gaan ek maak. Dan die vraag wat ek daarmee saam wil vraag, hoeveel is dan genoeg? Jy sien, tyd is so beperk, want ons allemaal het net dieselfde hoeveelheid tyd. Ons allemaal het net 7 dae week, 24 uur per dag, en 12 maanden per jaar, en die hoeveelheid jare weet ons nie hoeveel het is nie. So in die lig hiervan wil ek sê, dat Jesus kom ook in Matteus 22 vers 37, hy sê, soek eers God. Hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, hele siel, en jou hele verstand. Met ander woorde, jou hele mens wees, en dit sluit al jou tyd in. So ek wil vanmorgen met jou gesels oor tyd as akroniem. En ek wil begin deur te sê, tyd is tydelik. En die rede waarom ek dit sê, is dat, onthou, tyd het eerst begin, toe God geskep het, in Genesis 1, in die begin, was die aarde woes en leeg. En die eerste dag, het hy gesê, dit is die eerste dag, dit was aand en dit was môre, die eerste dag, nadat hy lig geskep het, en lig is vanuit Christus uit. Hy is die lig en die lewe. So, tyd soos wat ons het vandag ken, is deur God geskep. Maar God word nie gebind deur tyd nie, maar ons as mens word gebind deur tyd. Elke oomblik is van verbygaande aard en gaan nooit weer terugkom nie.
Als tijd voorbij is, als hierdie oomblik wat ik nou, elke oomblik wat ik praat, is een oomblik wat voorbij gegaan is. En ik ga het niet kan terugkrijgen. Nie. Als ik vanmorgen iets hier sê wat ik dalk in gedachte verkeerd sê, dan ga ik het niet kan veranderen, nie, want het is klaar gesê. Je ziet, één ding waar ik je meeste bewust word in hierdie laatste klompie maanden, is die feit dat zelfs ik ga niet voor eeuwig op aarde leef nie. Ons sien hoe dat mense hulle levens verloor, ons begrawe mense, oor en oor, begrawe ons verskillende mense, en ons sien dat mense kom tot die werklikheid, dat hier die lewe op aarde is net tydelik van aard. So wat maak ek met hier die tyd? Iewers gaan jou tyd en dis ook jou geld opraak, en baie mense sê, ach, mag my tyd op aarde, my lewe hier net opraak, voordat my geld opraak. Maar dat is eintlik synoniem. Want die oomblik wanneer jou fysische leven op aarde op is, voorbij is, en je leer die leven af, dan is jou geld eindelijk voor jou ook klaar. Want jy gaan niet dit wat oor is verder self gebruik nie. Iemand anders gaan hulle hande daarop lê. So, Jesus praat oor tyd, vandag en morgen. Wanneer hy hier sê, moenie jou skatte by mekaar maak op aarde, waar mot en roes verniel, en waar diewe inbreek en steel nie, praat hy oor goed wat tydelik is. En as ons tyd aanhoudend belê in tydelike dinge, gaan ons net met tydelike dinge te doen hê. Maar wanneer ons tyd wat tydelik is, belê in die ewige, waar mot en roes dit nie in die hande kan kry nie, dan gaan ons tyd van waarde wees. Paulus sê in Efesiërs 5 vers 16, hy sê, koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Die enigste iets wat vir ewig bly is liefde. En ek wonder of jy verstaan dat geld kan nie liefde koop nie. Ons lees in 1 Korintiërs 13 vers 13 en nou bly geloof, hoop, liefde, hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Geld kan nie liefde koop nie. Maar tyd sê iets van waar jou liefde lê. Tyd sê iets van waar jou liefde lê. In vers 21 van Matteus 6 wat ek gelees het, sê Jesus, want waar jou skat is, daar sal jou hart wees. So ek wil jou heel eerste vraag vanoggend, waar lê jou liefde? Met ander woorde, waar lê jou ywer? Dit bring my by die ywer van tyd. Jy sien, tyd bepaal waar my ywer lê, waar my hart lê, waar ek die meeste tyd spandeer. David skryf in Psalm 39, sê die lewe is so kort, dis een asemteug, is maar een paar handbreedtes. God sê in Genesis 6 vers 3, hy sê dat sy gees nie vir altyd in die mens sal wees nie, want ons is vlees, omdat hy te veel vlees is, maar sy dae sal 120 jaar wees. So, hier is die ding, tyd bepaal waar jou ywer lê. En ek gaan weer vers 21 vir jou lees, want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Dis waarom Jesus sê in Matteus 22 vers 37, wat is die belangrikste gebod? Is om die Here jou God lief te hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Jy sien, ywer bepaal ook jou passie. Ywer en tyd loop saam, aangesien waarop jy ook al die meeste tyd spandeer, jou passie of jou ywer bepaal. Dis waar jou skat is, en dit is waar jou hart sal wees, dit is waar jy jou energie sal instoot, dit is waar jou talente heen gaan, is waar jou ywer lê. En dikwels kan ons so in die verganklike ons ywer, ons energie, ons tyd en ons passie inleef, dat ons totaal en al vergeet dat daar iets soos die ewigheid is. Want hierdie lewe is net tydelik. Hierdie tyd wat ons hier het, is net tydelik. Ywer en tyd loop saam. So waaraan spandeer jy die meeste tyd? Dit is die ding waarvoor jy die meeste ywer het. Met ander woorde, dis waar jou hart lê. Dit is waar jy besig is om jou skat by mekaar te maak. Die apostel Paulus maak hierdie onderskeid en bely dat daar 'n tyd in sy lewe was wat hy so besig was met die tydelike. So besig was met homself, so besig was met sy eie ambisie, en hy bely dit hier in Filippense 3 vanaf vers 5, en ek gaan dit vir jou lees vanoggend.
Hij zei: ik is besnij op die achtste dag. Uit die geslag van Israël, uit die stam van Benjamin, een Hebreer uit die Hebreërs. Hij was oprecht geteel. En wat die wet betreft, was hij een fariseer. Met andere woorden, hij had alles geweet van die wet. En hij wordt uitleef. Hij zei wat ijver betreft, een vervolger van die gemeente. Hij had niet gegloeid in Jezus niet. Totdat hij Jezus zelf ontmoet het. Wat die gerechtigheid en die wet betreft, onberispelijk. So sy ijver was so geweldig. Hij zei wat ijver betreft, een vervolger van die gemeente. Wat die gerechtigheid en die wet betreft, onberispelijk. Hierdie ou het alles nagevolg. Hij het sy tyd belê in alles wat tydelik was. Wat niet langer zou bestaan nie. En nou kom Jezus en hij zei: maak vir jou skatte bij mekaar waar mot en roes dit niet kan verniel nie. Sy ijver, Paulus sy ijver het geskuif vanaf dit wat tijdelijk was, naar dit wat eeuwig was. Hij kon sy tijd naar terugkijken en zien: maar ek het in hierdie en hierdie en hierdie. Die gemeentes wordt nou nog van gepraat wat hij geplant het. Christenskap het uitgebrei as gevolg van die tijd wat hij in die eeuwigheid beleed, en nie in die tydelike. Maar dat was een tijdperk in zijn leven wat voorbij gegaan het, wat ik denk hij gevoel het. Ik het mijn tijd gemors. Ik moest eerder Jezus gevolg het. En dit is een werkelijkheid om boe alles in je leven een begeerte naar God te hee. John Bevere praat oor, wanneer hy praat oor kryptonite, dan praat hy van adultery, afgoderij. En hy sê die een ding wat afgoderij beskryf is desire, begeerte. Die oomblik wanneer ek iets anders begeer as God, is ek nummer een bezig om tyd wat tydelik is te mors, en my ijver op iets anders te plaas, my begeerte op iets anders te plaas as God. Iets af van God af, is 'n afgod. Wanneer die ijver of die focus weg is van God af, is ze afgod. Daarom sê Jezus in hierdie gedeelte, hy sê niemand kan twee Here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Of ons dien God, of ons dien Mammon, of enige iets anders, ons werk of wat ook al. So, een ijver, een begeerte na enige iets anders, is afgoderij. Ons denk afgoderij is een beeldje wat daar iwer staan en wat afgestof moet worden. En ons het nie sulke goed, en ons, o nee, ek dien nie afgode. Maar die oomblik wanneer ek mooi begin denk, en ek denk maar, waar lê my volle ijver? Waarin spandeer ek die meeste tyd? En gaan dit wat ek die meeste tyd in spandeer, ewigheidswaarde? Dan eers gaan ek weet of ek afgod aanbid of nie. Ek wil het soos volg beskryf. Almal van julle ken sekerlik 'n treinwa. Met ander woorde, 'n oorslaaptreinwa. Hy het sulke kompartemente wat mense in kan oorslaap. Sommiges het net 2 beddens, ander het 4 beddens. Nie een heel op die punt het meeste van die tyd net 2 beddens. So bankbekie, een bo en een onder. Dis die kleinste kompartemente. En wanneer ons baie, baie geestelik wil wees, dan sê ons, hierdie treinwa is ons lewe. Is my lewe. En hierdie kompartemente is die goed wat ek prioritiseer in my lewe, wat ek die meeste ijver voor het. En die meeste ijver wat ek voor het, is Jesus. So ek sit Jesus in die heel eerste kompartement. Maar ek wonder of ons besef dat hierdie kompartement is die kleinste. Die eerste kompartement is die kleinste kompartement. En dan kom my vrou en my kinders, as ons nou kwaai geestelik wil wees, en dan kom my werk, en dan kom my stokperkies, en. Maar dit is waar ons die fout maak. Jy sien, die treinwa moet eindelijk Christus wees. Dit moet Jesus weerspieel. En al die ander goed in my leven moet kompartemente in die treinwa wees. My vrou, my kinders, my werk, my mense, die goed wat ek in my tyd in kan belê, en die belangrikste is, ons moet verstaan dat verhouding is die ding wat verewig, is die enigste wat verewig bly, liefde, en geld kan nie liefde koop nie, soos ek reeds gesê het, net tyd, so waarin lê jy ywer?
Waarin lê jou ywer? Dis die ding wat jy die meeste tyd in bestee. En dit maak dat ons kan sê die D staan vir dien. Want dis die ding wat ek dien. Ek dien dit waarvoor ek ywer het. Jesus sê, en ek weer vers 21 aanhaal, want waar julle skat is, daar sê julle hart wees. Hy sê, moenie God en Mammon dien nie. So wie dien ek, God of Mammon? Die een aan wie ek gehoorsaam is, die een aan wie ek 'n begeerte het. Jy sien, tyd bepaal wat of wie ek dien. So ek dien deur tyd te offer, en nou klink het of tyd iets is wat ek God gee, maar eintlik is dit iets wat God my gee. Maar kom ons sê, ek dien deur tyd te offer aan die wil van die Vader. En nou denk ek terug aan Saul, koning Saul in die Oud Testament in 1 Samuel 15. Hy moes wag vir Samuel, wat die geestelike leier van die volk op daai stadium was, hy moes kom offer. Altyd, voordat hulle gaan oorlog voer, moes hulle eers aan God 'n lofoffer kom bring. Eindelijk as 'n profetiese aksie, nommer 1, dat hulle God eers te stel, dat hulle ywer by God lê, en in die tweede plek, dat hulle glo dat hierdie gaan 'n oorwinning wees. En om by God te hoor, moet hulle gaan veg of moet hulle nie gaan veg. Maar Saul kon nie wag nie. Hy het besluit, wel, Samuel is laat, is nou vir my tyd om te gaan. Die tyd is klaar, ek kan nie nou vir hom mee wag nie, ek moet nou gaan. Ons moet nou gaan veg. So wat doen hy? Hy bou sy eie altaar en hy offer sy eie offer. En net voordat hulle wil vertrek om te gaan veg, toe kom Samuel daaraan en hy vra vir hom, wat het jy gedoen? En Samuel sê vir hom hierdie woorde. En dit is dat gehoorsaamheid is beter as offers. God soek nie offers nie. God soek nie jou tyd nie, hy soek jou hart. Want jou hart is waar jou skat is. So ek wil vir jou vandag sê, dat wanneer ons God dien met ons hele hart, hele siel, hele verstand, dan gaan ons tyd ook in hom geïnvesteer wees. En nou sê jy vir my, ja, maar ek moet gaan werk. Ek kom weer terug by die treintrok. Die wa, Jesus is die wa. Ek gaan in Christus werk toe. Ek trou in Christus met my vrou. Ek het kinders in Christus. Ek gaan in Christus kerk toe. Ek ry in my motor in Christus. Ek koop in Christus 'n huis. Ek wag eers op hom. Ek praat met hom. En wanneer die regte tyd, regte oomblik, regte plek opduik, dan weet ek, dis hy. Ek wil nie daaroor 'n teaching gee nie, maar ek wil terugverwys na Jesus. Jesus is altyd ons beste voorbeeld. Jesus in Getsemane. Jesus kom op 'n punt waar hy sê, Vader, dis net voordat hy die volgende dag gekruisig was, hy sê, Vader, en hy bid 3 keer, Vader, as het u wil is, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos u wil. In Johannes lees ons dikwels in die evangelie van Johannes, dat Jesus vertel dat hoe dat hy net doen wat die Vader vir hom sê om te doen. Maar kom ons sê, in hierdie oomblik, hierdie tyd in Getsemane, het Jesus nie gedoen wat die Vader gesê het. Op daai oomblik het hy nie God gedien, hy het sy eie begeerte gedien. Dan sou die tyd, die 33 jaar wat Jesus op aarde was, verlore gewees. Maar omdat hy gehoorsaam was tot die dood toe, lees ons in Filippense dat het hy die naam bo alle name ontvang. En Jesus is die God bo alle gode. Ons lees in Matteus 28 vers 18, alle mag in die hemel en op aarde is aan hom gegee. Jesus is ons voorbeeld. Ons kan niks anders verwag as tydelike gebrokenheid, as ons lewe bou op dit wat deur mot en roes verwoes en verneel kan, wat deur diewe en rowers gesteel kan word. So ek wil vanmôre 'n appel maak op jou, en ek het so paar jaar terug, het ek hierdie aanhaling geskryf. En ek sê die volgende vanoggend as afsluiting. Verhouding met God en mense is die enigste aardse besitting wat onverganklik is. Toch laat ons dit dikwels skade ly ter wille van alles wat verganklik is. Ek gaan dit weer lees. Verhouding met God en mense
is die enigste aardse besitting wat onvergankelijk is. Toch laat ons dit alles skade lei ter wille van alles wat vergankelijk is. Kom ons bid saam. Onze liefdevolle hemelse Vader, ik heb nog niet van mensen gehoor wat sê, ik heb genoeg tijd met mijn kinders spandeer. Inteendeel, ik heb so dikwijls al gehoor van mensen wat as hulle ouer word sê, ik heb te min tijd met mijn kinders spandeer. Dis tijd wat voorbij is. Tijd is tijdelijk. Help ons om die ijver in ons hart recht te kanaliseer, zodat ons tijd in die eeuwigheid inploeg. En dat ons op so'n wijze sal sê, ons leven sal wijs, ons hoef het nie eens te sê nie, ons leven sal wijs, dat ons U alleen dien. Ons het U lief, met ons hele hart, hele siel, hele verstand. Ons het ons naaste lief soos onszelf. Mag ons tijdsbestering en die bestuur van ons tijd, dit en daarvan getuig, in die naam van Jezus. Ek wil bid vir elke persoon wat vanochtend gekyk het, Here, dat ons self onderzoek sal doen, en sal veranderingen maak, soos een Paulus van ouds, as het nodig is, in Jezus naam. Amen. Mag die Heere jou seën, en mag jy wonderlike rest van jou zondag, jou tijd, reg spandeer. Tot ziens.